seconden van Fox af, so ek's fine. Ja. Yes, julle. Maar 107 in quali. Wat staan man se fucking time trial tyd dan? Nee, yes. Nee, ek wil nie weet nie, meneer. Daar is bykie so haastig. Ish. Kom sê myne na communicating with online services. Loading. Pakkatei, let. Ek staan op die grid. Loading. Daar's ek grid. Onkel Strat. Wel hard medium. Lekkerry onkel, lekkerry Ethan. Soet wees, geniet dit, sterkte. Ja. Ons kyk onkel, jy ook, dankie. Lekker hy julle, fuck, is in die binnenkant. Ek ook. Nee. Ek is langs peper. Als kakker is. Al gaan etten. Ek het julle gesê, hier sit 8ste, 9de. Ek het julle gesê. Ja, right, onkel. Ja. My kar het fokus goed nie. Oh, Mark Fox at the front. Thank you.
aan jou doos. Is jy alright, onkel? Ja, ek net pak en hy breaking point gemik in sy moeder. Ethan, so daar is 'n klein dingetjie, nee? En jy noem het car placement. Jy sal het leer ken nou. Sorry Peter, was nie afpras nie. Maar ek het het by Max leer. Jy sal sien. Jy sal nou uit van daar van praat ek van car placement. Even dan. Wat net daar gebeur, Ethan? Het hy gegly?
ompak, jy het baie vinniger as ek, nou sit jy agter my. Blijf ik al, hè? Ja, yep, check je deltas. Ik ga nog die pit, dit is te vroeg voor mij. Ja, is te ver voor. Als je op die mediums is, maybe, Ethan. Ja, mediums, denk ik, is een goeie call. Er is Gosje met 26 websie. Die standaard pit window op hard is 20. En dan trek jy die twee laps vir die safety car af. Ek dink Ethan, goeie call sal hards wees. Dit sal 'n goeie call wees, dink ek. My eerlike regheid opinie. Jy gaan dalk bietjie twee teen die einde, maar hoort net 'n probleem te hê. Daar gaan dalk ook soek. Ja, was het ook kampuit. Ja, is nou net, het waar maar uitgekom. Is okay. Dan moet jy net soft, jy is soft gaan. Ja, ek het julle gesê, Jy sit ek op 6de plek. Stop het. Ja, ek het julle gesê. But just you wait. There's more. Ja, alle haastige mannen, hulle sit hier achter op my gehad. Wat is jou tire wear, ankel? Ankel, ek is op 23. Is dat jy waar ek voor op die safety car is? Ek is op tweede. Wie is op 1? Kaifu. Nog een lap gaan met de andere man.
Jo, Nico, ek verstaan jy wil reis, maar kan ek bietjie plek kry om my tyres te draai opwarm? Ek kry nie tyres temsie in die ankel. Nou, my dan suk. Het gaan even voor oor, Fox, alles. Oh. Yes. Ek het die volk een plek om te bietjie te swerf nie. Nee, wat hierdie gamma moet wees wat het is. Want ja. ek kan nie gemakkelijk swerf nie, dan kom my rooi indicator op met Nico. Ek is nou 50. Ek sien. Daar was het draai een beetje gemis, dit te joen. Oh. Jy was kakkie voor gewees, onkel. Ja, kwaai. Met Twitch en Kaifu. Ja. Peter het ook iets met Peter gebeur. Is dit? Ja, 3 sekondes na achter. Thank you.
All folks had to disconnect. Ek het nou kwaai tyd op jou verloor om met sy AI te battle. Nice, Ethan. Fuck jou, Dwes. Nee? Ik kan verder ook op. Shit, onkel. Maksam. Ek het hom gevoel kom. Sorry, onkel, en jy het lekker hoog gehardloop. Ja. Kijk, met alles wat al voor aangaan, en Ethan het 3 sekonde time penalty het, is al hoop. Dis kok. Yep. Was hele klomp mense wat uitgeskop is. My try om hulle allemaal weer een invite te stuur. Ons heeft my mic het nou gejoin. Join my kan nie spek by die. Maar jy sê maar, die kies daar graag voor. Capture jylle results op die einde. Yes sir, en seker replay safe. Ja, my kan plat die inkom nou of enig iets nie. Hy klik op join session, hy join maar, hy kan nie smek tyd of enig iets nie. Shit. Communicating online services. Feroz left the session. Fuck me. Kijk of jy op my kan join, onkel. Was fucking krijg ik een vaste snap. Nico's leave the session. Niemand join. Skixi has left the session. That's a fucker. No, now he's kind of self a fucker. So I can't even stop feathering.
Wat sê Michael op die groep? Kan jy vir julle dalk sien? Couldn't rejoin as spectator. I say, can someone please invite me back to the lobby? Just 5 minutes terug. Safety guard doesn't allow that in this game. I have to restart my game. Please resend invite. Restart it. Please send an invite. I say, in the game. Dead game. Please save replays and result screens. Couldn't rejoin as spectator. Oh, ek gaan Destroyer se invite accept wat hy letter vir my gestuur het. Maar Ethan, waar lê ek nog agter jou? Asa. Sommet, kan ek join. Session no longer exists. Ek gaan nou kyk wat ek hier in die pits reg kry, onkel. OK. Kom. Wat sê ek dan kry? Session. Onkel, voor die control vat, ga jy maybe kyk of jy vir Skeksies online sien. Ek het nou probeer kyk, maar ek het hom nie gesien nie. Kan nie. Nee, I wil nie. Joining session. Oko. Ek dis is nou online. Kan ek join? Wil ek net weet. Ek sê enige lobby maar kan ek join session. Dis wat miskien sies ook probeer het uitgeklik join en dan spectrek twice my kan boggerel verder gedoen het. Kom eer en uit die foute essensie. So, okay. Ek dink hy join en maar my fucking AI gaan hoes verder. Nie wat ek nou weet die Ethan. Nee, dat is niet die Samsung.
And dogs are Red Bull. And they come to Mercedes from Lewis Hamilton. Volgens jou noem vir. Nee, ons skip is dalk gevat op hom. Oor tydoor gevat vanaand. Ja. Nee, wat? Laat hulle my op. Mhm. Jy het daarom vir my die RS gegee daar vir 'n rukkie. Wat sê jy? Stream stop. Stream. Wo aanzet? Gaan ek vir 'n tantra op die rye per USA. Ek sê tot. Ja.
Ok, jy sê ver van die base af waar hy vast is laps, ja? Ek so bietjie. 2/10. Ja, maar my, dis my fastest lap. Ek doen nou heidiglik so 11.5, 11.6 is. Destroyer, ek kan gaan van pit versoft. Of a fastest lap. Is die hele race al op haar. Depending waar my AI klaarmaak en waar hy klaarmaak, kan ek dalk nog een kans staan om vier het eindig. En met de spin of iets aan het was beter op voorbij. Nope.
Hy het nou 2 sekondes op die vorige lap gepoel onder my. Luisters. Jep, ek dink hy het ERS gespaar en hy fucking brand dit nou.
logischste. Ek moet sê dis hier vir my. Het jy die naweek se reis gekyk? Nee, maar dis wat ek nou kyk. Ek was 6 sekondes agter jou as ek reg is. Maar nou wys dit net 5.4. Ek verstaan dit en ek het 'n penalty gehad hier. Tensy my penalty nie geregistreer nie, maar ek het beslis nie een gehad wat ek van weet nie. Nee, ek dink hy hele lobby is geskroef. Daar's niemand hier. Ja. Interessant.